Die lig was swaar van die Kaapse somerhitte toe Hendrik Viljoen se Aston Martin Valkyrie deur die ryk woonbuurt van Clifton bestuur het. Die son het van die buiteblad van die luukse voertuig afgeweerkaats, 'n voertuig wat meer as 18 miljoen rand gekos het en die juweel in sy indrukwekkende versameling was. Hendrik, 'n 45-jarige eiendomsmagnaat, het altyd sy rykdom as 'n skild teen die wêreld gedra. Sy gryserige hare was perfek gesny, sy pak was handgemaak deur 'n beroemde kleremaker in Milaan, en sy horlosie was 'n seldsame Patek Philippe wat meer gekos het as wat die meeste mense in 'n jaar verdien. Hy was op pad na sy magnifieke strandhuis, waar hy 'n belangrike vergadering met internasionale beleggers sou hê. Hendrik kon alreeds die transaksie proe, nog 'n oorwinning, nog 'n manier om sy fortuin te vergroot. Hy het gedink aan hoe hy vandag sou pronk met sy nuutste aankoop, die kar waarvan almal net kon droom. Toe hy by sy oprit ingedraai het, het hy sy huiswerker, Thandiwe Nkosi, gesien wat besig was om die vensters van sy woonstel te was. Thandiwe was 'n enkelmoeder van Soweto wat elke dag voor dagbreek opgestaan het om na Clifton te reis. Vir die afgelope 5 jaar het sy Hendrik se luukse huis skoongemaak, sy klere gewas en sy kos voorberei, maar hy het skaars ooit haar naam onthou. Vir hom was sy net die bediende, nog 'n verwisselbare werknemer in sy lewe van oorvloed. "Pas op vir daardie water op my nuwe kar," het hy geskree deur die venster, wat Thandiwe laat skrik het. Die emmer het amper uit haar hande geval. "Jammer, meneer Viljoen," het sy vinnig geantwoord, en probeer om die water wat per ongeluk op die oprit gespat het, op te droog. Hendrik het die motor se engine afgeskakel en uitgestap, sy neus in die lug. "Hierdie kar kos meer as wat jy in jou hele lewe sal verdien. Ek verwag dat jy meer versigtig sal wees." Thandiwe het stil geknik, haar oë afwaarts gerig, 'n uitdrukking wat sy oor die jare geperfekteer het, nie te onderdanig om haar waardigheid te verloor nie, maar ook nie uitdagend genoeg om haar werk in gevaar te stel nie. Dit was 'n delikate balans wat sy moes handhaaf om haar seun, Themba, te ondersteun. Terwyl hy met minagting na haar gekyk het, het Hendrik 'n klein figuur agter die struike opgemerk. Dit was Themba, Thandiwe se 9-jarige seun. Dit was skoolvakansie en Thandiwe kon nie bekostig om hom by die huis te laat nie. "Hoekom is daardie kind weer hier?" het Hendrik gevra, duidelik geïrriteerd. "Ek betaal jou nie om jou familie werk toe te bring nie." "Verskoon my, meneer Viljoen," het Thandiwe gesê, haar stem stil maar ferm. "Dit is vakansie en ek het niemand om na hom te kyk nie. Hy sal nie pla nie." Themba het van agter die struike uitgekom, sy groot bruin oë nuuskierig, terwyl hy die spoggerige motor bestudeer het. Hy was 'n skraal seentjie met 'n intelligensie wat verder as sy jare gestrek het. Anders as ander kinders van sy ouderdom wat dalk bang sou wees vir iemand soos Hendrik, het Themba 'n rustige selfvertroue gehad. "Daardie is 'n Aston Martin Valkyrie, meneer," het Themba gevra, sy oë glinsterend van bewondering. "Dit het 'n 6.5 liter 12 engine en kan van 0 tot 100 km/h in minder as 3 sekondes versnel." Hendrik was verbaas. Hy het nie verwag dat 'n kind uit Soweto enigiets van luukse sportmotors sou weet nie, veral nie een wat so eksklusief soos syne was nie. Vir 'n oomblik het hy nie geweet hoe om te reageer nie, maar toe het hy sy kenmerkende neerhalende glimlag hervind. "Dis reg, seun. Maar dis nie net enige Valkyrie nie. Hierdie is 'n beperkte uitgawe. Daar is net 100 hiervan in die hele wêreld." Vir 'n oomblik het Hendrik se arrogansie plek gemaak vir die kinderlike plesier om te spog. Hy het altyd gedink dat rykdom net betekenisvol was as dit voor minder gelukkiges uitgestal kon word. Die opwinding in die seun se oë het 'n bevredigende gevoel van meerderwaardigheid by hom veroorsaak. Thandiwe het haar lippe styf teen mekaar gedruk, ongemaklik met die interaksie. Sy het geweet hoe haar werkgewer was, hoe hy daarvan gehou het om sy rykdom en mag te wys, veral voor diegene wat hy as ondergeskik beskou het. Sy het haar seun probeer beduie om terug te kom na waar hy besig was om te lees, bang dat Hendrik se by kon verander. Maar Themba was vasgevang deur die voertuig. "Kan ek dit van nader sien, meneer?" het hy gevra, sy stem hoopvol. Hendrik het vir 'n oomblik geaarsel, maar sy ego het die beste van hom gekry. "Goed dan, maar moenie aan iets raak nie. Jou hande is waarskynlik vuil." Themba het stadig nader gestap, asof hy 'n heilige voorwerp benader het. Sy hande was inderdaad skoon. Thandiwe het hom geleer om altyd netjies te wees, veral in die huise waar sy gewerk het. Hy het om die motor geloop, elke kurwe en lyn bewonder. "Dankie meneer," het hy eerbiedig gesê. "Dit is die mooiste motor wat ek nog ooit gesien het."
Natuurlijk is dit, het Hendrik gesê, sy bors uitgestoot van trots. Mense soos jy sal net hiervan kan droom. Dit is wat gebeur wanneer jy hard werk en slim is, nie dat jou mense dit sou verstaan nie. Die woorde het Handiwe getref soos 'n klap, maar sy het niks gesê nie. Hierdie tipe beledigings was niks niets nie. Sy het dit jare lank verduur met die wete dat haar werk die enigste ding was wat tussen haar gesin en armoede gestaan het. Kom nou, Themba, het sy streng gesê. Laat meneer Viljoen met rus. Hy het werk om te doen. Hendrik het sy sleutels in sy sak gesit en na sy voordeur gestap. Maak seker dat jy voor 8 uur klaar is. Ek het belangrike gaste vanaand. Hy het die deur oopgesluit en binnengestap, sonder om eens na Handiwe of haar seun te kyk. Vir hom was hulle net nog 'n deel van die agtergrond van sy lewe, so onbelangrik soos die plante in sy tuin. Maar wat hy nie geweet het nie, was dat die lot 'n vreemde draai vir hom beplan het, een wat hom sou dwing om die mense wat hy so maklik afgemaak het, met nuwe oë te beskou. Themba het sy ma aangekyk, haar spanning opgemerk. Moenie bekommerd wees nie, mamma, het hy saggies gefluister. Eendag sal dinge anders wees. Ek beloof. Handiwe het glimlaggend haar seun se hare gevryf. Hy was so jonk, maar so wys. Kom help my klaarmaak, my seun, het sy gesê. Nog 'n paar ure en dan kan ons huis toe gaan. Die son het laag oor Tafelberg gehang toe hulle voortgegaan het met hul take, onbewus van die dramatiese gebeure wat sou volg, gebeure wat die lewens van almal betrokke onherroepelik sou verander. Die volgende môre het Hendrik vroeg opgestaan, opgewonde oor die vooruitsigte wat die dag ingehou het. Die ontmoeting met die beleggers die vorige aand was 'n sukses en hy was gereed om die finale ooreenkomste te onderteken wat sy ryk eiendomsportefeulje nog verder sou uitbrei. Hy het homself in die spieël bewonder, sy grys pak perfek op maat, sy duur parfuum subtiel, maar onmiskenbaar. Handiwe het reeds vanaf 6 uur in die kombuis gewerk, besig om sy ontbyt voor te berei, 'n omelet met truffel, vars suurdeegbrood en 'n spesiale koffie wat ingevoer is van 'n klein plantasie in Kolumbie. Sy het hierdie oggendroetine talle kere uitgevoer, elke aspek versigtig geperfekteer volgens Hendrik se streng standaarde. Is my ontbyt gereed, het Hendrik gevra terwyl hy die kombuis binnestap, sy oë op sy foon, besig om 'n posse te lees. Ja, meneer Viljoen, het Handiwe geantwoord, die bord voor hom neergesit. Sy het na die venster gekyk waar Themba stil in die tuin gesit het, besig om in een van sy wetenskapboeke te lees. Die seun was lief vir lees, veral boeke oor meganiese en elektroniese stelsels. Dit was 'n passie wat Handiwe aangemoedig het, ten spyte van hul beperkte middele. Ek moet vroeg by die kantoor wees vandag, het Hendrik aangekondig terwyl hy sy koffie drink. Maak seker die huis is vlekkeloos wanneer ek terugkom. Die direkteur van Standard Bank kom vanaand vir aandete. Handiwe het net geknik, 'n gebaar wat sy oor die jare verfyn het, genoeg om haar werkgewer se behoefte aan onderdanigheid te bevredig sonder om haar eie waardigheid prys te gee. Maar vandag was daar iets anders in Hendrik se houding, 'n subtiele spanning wat sy nie kon plaas nie. Na ontbyt het Hendrik sy aktetas opgetel en na die voordeur geloop. Handiwe het begin om die kombuistoonbank af te vee toe sy 'n vloekwoord hoor. Sy het opgekyk om Hendrik in die deurkusyn te sien staan, duidelik ontsteld. Wat is dit, meneer, het sy gevra, versigtig om nie te nuuskierig te klink nie. Die motorfietsryer wat die dokumente moes aflewer, sê hy's in 'n ongeluk, het Hendrik gesê, duidelik geïrriteerd. Ek moet hierdie kontrakte self na die kantoor neem voor die vergadering. Hy het na sy horlosie gekyk en sy sleutels uit sy sak gehaal. Ek moet nou gaan. Maak seker dat alles gereed is wanneer ek terugkom. Handiwe het gewag tot sy kon hoor dat die voordeur toeslaan voordat sy 'n sug van verligting geslaak het. Die ure wanneer Hendrik weg was van die huis was altyd makliker, sy kon haar werk doen sonder die konstante kritiek en neerhalende opmerkings. Sy het na buite gegaan om Themba te roep. Kom eet bietjie ontbyt, my seun. Jy sit al van vroeg af met daardie boek. Themba het opgekyk met 'n glimlag. Kyk wat ek lees, mamma, het hy gesê, die boek opgehou. Dit was 'n handboek oor motorherstelwerk wat hy in Hendrik se studeerkamer gevind het. Hier verduidelik hulle hoe 'n engine werk. Dit is net soos die stofsuier wat jy verlede maand reggemaak het. Handiwe het glimlaggend haar kop geskud. Haar seun se nuuskierigheid was onbeperk. Sedert hy klein was, het hy haar dop gehou terwyl sy gebreekte huishoudelike toestelle herstel het, 'n vaardigheid wat sy by haar pa geleer het, wat 'n meganikus in Soweto was voordat hy siek geword het.
Tandiewe het altyd gedroom om haar eie herstelbesigheid te begin, maar die realiteit van die lewe as 'n enkelmoeder het daardie droom op die agtergrond geskuif. Jy moet versigtig wees, Themba. Meneer Viljoen hou nie daarvan as ons aan sy goed raak nie, het sy gewaarsku, maar daar was 'n trotse glimlag op haar gesig. Haar seun was slimmer as wat sy ooit was op sy ouderdom. Hy het 'n toewyding aan leer gehad wat haar soms verstom het. Hulle was besig om in die kombuis te eet, toe hulle 'n harde geluid buite gehoor het, die klank van 'n motor wat sukkel om aan die gang te kom, gevolg deur 'n reeks vloekwoorde. Tandiewe het bekommerd na die venster gekyk. Hendrik was terug, en hy was duidelik nie gelukkig nie. Bly hier, het sy vir Themba gesê voordat sy na buite gegaan het. Die toneel wat haar begroet het, was verrassend. Hendrik het agter die stuurwiel van sy Aston Martin gesit, duidelik gefrustreerd terwyl hy die sleutel draai en die gaspedale trap. Die motor het 'n aaklige geluid gemaak, gevolg deur 'n wolk rook wat uit die enjinekap opgestyg het. Hierdie verdomde ding, het hy geskree, die stuurwiel geslaan. Hy het uit die motor gespring en die deur so hard toegeklap dat Tandiewe bang was die glas sou breek. Is daar fout met die motor, meneer, het sy gevra, alhoewel die antwoord duidelik was. Hendrik het haar kwaai aangekyk. Natuurlik is daar fout. Dit wil nie start nie, en ek het 'n kritiese vergadering in 'n halfuur. Hy het sy selfoon uitgehaal en 'n nommer gedeel, sy vingers tik geïrriteerd teen die motor se dak. Pieter. Ja, dis Hendrik. My Valkyrie wil nie start nie. Nee, ek kan nie wag nie. Ek het miljoene op die spel in hierdie vergadering. Wat bedoel jy, jy kan nie iemand onmiddellik stuur nie? Themba het stadig uit die huis gekom, aangetrek deur die lawaai en sy natuurlike nuuskierigheid. Hy het versigtig nader gestap, sy oë wyd oop terwyl hy die skouspel voor hom inneem, die glinsterende sportmotor omring deur 'n wolk rook, en die ryk man wie se gesig rooi was van woede. Moenie net daar staan nie, het Hendrik skielik na Tandiewe geskree. Bel 'n taxi vir my. Tandiewe het vinnig na binne gegaan om die telefoon te kry, maar Themba het bly staan, sy oë vasgenaal op die motor. Hy het die boek wat hy vroeër gelees het, in sy hand vasgehou. Wat kyk jy na, seun, het Hendrik gefrustreerd gevra. Het jy nog nooit gesien hoe lyk 'n ryk man met probleme nie? Themba het nie teruggedeins nie. In plaas daarvan het hy stadig nader gestap, sy kop effens skuins terwyl hy die rook wat uit die enjinekap kom, bestudeer het. Dit klink soos 'n elektriese probleem, meneer, het hy gesê, sy stem sag maar seker. Miskien die aansitter of die batterykonneksie. Hendrik het gelag, 'n harde, smalende lag. O, regtig? En wat weet 'n kind uit Soweto van luukse sportmotors? Het jy gedink jy is 'n motorwerktuigkundige net omdat jy een boek gelees het? Themba het byna teruggedeins van die venyn in die man se stem, maar hy het sy grond gehou. Daar was iets in sy oë, 'n rustige selfvertroue en wete wat verder as sy jare gestrek het. My oupa was 'n werktuigkundige, meneer, het hy stilweg gesê. My ma het my geleer wat hy haar geleer het. Op daardie oomblik het Tandiewe teruggekom, die telefoon in haar hand. Die taxi sal binne 15 minute hier wees, meneer, het sy aangekondig, haar oë wantrouig na die interaksie tussen haar seun en haar werkgewer. Hendrik het sy das reggetrek, duidelik ontsteld oor die situasie. Ek gaan miljoene verloor as ek laat is vir hierdie vergadering, het hy gemompel. Alles oor 'n verdomde motor wat meer kos as wat die meeste mense in 'n leeftyd verdien. Dit was toe dat iets in Hendrik se uitdrukking verander het, 'n sluwe trek van sy mond, 'n koue berekening in sy oë. Hy het na Themba gekyk, toe na Tandiewe en toe weer terug na die seun. So jy dink jy kan hierdie motor regmaak, seun, het hy gevra, sy stem skielik sag en gevaarlik kalm. Ek weet nie, meneer, het Themba eerlik geantwoord. Maar ek kan probeer. Themba, nee, het Tandiewe tussen beide getree, haar instinkte het alarms laat afgaan. Jy moet nie. Wag, het Hendrik haar onderbreek, sy hand opgesteek. Ek het 'n voorstel. Die glimlag wat oor sy gesig versprei het Tandiewe se bloed laat stol. Sy het dadelik geweet dat wat ook al sou volg, dit nie goed sou wees nie. Hendrik Viljoen het nooit iets voorgestel wat nie uiteindelik tot sy voordeel sou wees nie. Hendrik se oë het met 'n vreemde ligglans geskitter toe hy stadig om die Aston Martin gestap het, sy vingers liggies oor die blink oppervlak gestreel. Tandiewe het haar seun beskermend nader getrek, haar moederlike instink het haar gewaarsku dat Hendrik iets gevaarlik in die mou gevoer het.
Hier's my voorstel, het Hendrik aangekondig, sy stem nou met daardie gladde, sake-onderhandelingstoon wat hy gebruik het om ontelbare transaksies te beklink. As jy klein Themba hierdie motor kan regmaak voor my taxi aankom. Hy het sy horlosie bekyk, dit wil sê, in minder as 15 minute, sal ek jou ma 1 miljoen rand gee. Die woorde het in die lug bly hang, so verbasend dat hulle amper onwerklik geklink het. Tandiewe se asem het in haar keel vasgesteek, 1 miljoen rand. Dit was meer as wat sy in 20 jaar as huiswerker sou verdien. Dit was genoeg om haar droom van 'n eie besigheid waar te maak, om uit Soweto te verhuis, om vir Themba die beste opvoeding te gee wat geld kon koop. Maar voor sy kon reageer, het Hendrik voortgegaan, sy stem harder en wreder. Maar as jy misluk, klein man, sal jy die bespotting van jou lewe wees. Ek sal sorg dat elke persoon in jou skool, in jou gemeenskap, weet hoe jy aanspraak gemaak het op kennis wat jy nie het nie. Hoe jy gedink het jy is slim genoeg om 'n ryk man se probleem op te los. Tandiewe het haar hande instinktief na haar mond gebring, geskok deur die wreedheid van sy woorde. Nee, het sy gefluister, haar stem bewerig maar beslis. Themba, jy gaan nie hierdie speletjie speel nie. Maar iets het in Themba se oë verander, 'n vonk van vasberadenheid, 'n kalm besluit wat sy ma verras het. Hy het haar hand saggies losgewikkel en 'n tree vorentoe gegee, sy klein gestalte skielik regop en waardig ten spyte van die intimiderende figuur van Hendrik wat oor hom getoring het. Ek sal dit doen, meneer, het hy gesê, sy stem kalmer en meer beslis as wat enige 9-jariges in behoort te wees. Themba. Tandiewe se stem was nou dringend paniekerig. Jy verstaan nie wat hy doen nie. Dis 'n speletjie wat jy nie kan wen nie. Luister na jou ma, seun, het Hendrik geglimlag, 'n gryns wat nie sy oë bereik het nie. Sy weet wat haar plek is. Miskien moet jy joune ook leer. Tandiewe se oë het van woede gevlam. Dis nie 'n kwessie van plek nie, meneer Viljoen. Dis 'n kwessie van respek. My seun is nie 'n pion in een van u speletjies nie. Maar hy dink hy is so slim, of hoe, het Hendrik teruggesny. Laat hom dit bewys. Tensy jy bang is dat hy net so 'n mislukking is soos. Genoeg. Themba se uitroep het beide volwassenes verras. Hy het met ferme tree na die motor gestap en die enjinekap oopgemaak. 'n Wolk rook het uitgebars wat hom laat hoes, maar hy het nie teruggetrek nie. Themba het Tandiewe gesmeek, haar stem sag en dringend. Hierdie is gevaarlik. Jy hoef niks te bewys nie. Die seun het omgedraai en sy moeder aangekyk, 'n diep begrip in sy jong oë. Ek weet, mamma. Maar ek kan dit doen. Onthou hoe ons die stofsuier reggemaak het. En die mikrogolfoond. Dit is dieselfde beginsels. Daar was iets in sy stem, 'n volwassenheid wat haar skielik laat besef het, dat haar seun nie meer net 'n kind was nie. Hy het jare se waarneming van haar wat herstelwerk doen, opgebou, nie net die meganiese vaardighede nie, maar ook die volharding, die probleemoplossingsvaardighede, die vermoë om kalm te bly onder druk. Gee asseblief vir my die gereedskap uit die skuur, mamma, het hy saggies gevra. Met beweerige hande het Tandiewe na die klein skuur agter die huis gegaan, waar Hendrik se tuingereedskap geberre was. Sy het geweet waar die toolbok was, sy het dit soms gebruik om klein herstelwerk in die huis te doen wanneer Hendrik weg was. Toe sy terugkom, het Hendrik teen sy diermotor geleun, sy arms gekruis, 'n vermaakte uitdrukking op sy gesig. Die tyd loop, seun, het hy gespot op sy horlosie tikkend. 12 minute oor. Tandiewe het die toolboks langs Themba neergesit, haar hart het wild geklop in haar bors. Wees versigtig, het sy gefluister. As jy voel jy kan dit nie doen nie, los dit net. Ons het nie sy geld nodig nie. Maar hulle het dit wel nodig gehad. Die huur in hul klein woonstel in Soweto het pas gestyg. Themba se skoolgelde was agterstallig. Die medisyne vir Tandiewe se ma, wat by hulle gewoon het, was byna onbekostigbaar. 'n miljoen rand sou alles verander. Met 'n diep asemteug het Themba die gereedskap begin uitpak, sy klein hande bewerig, maar beslis. Hy het 'n skroewedraaier opgetel en begin om die engine te ondersoek, sy oë noukeurig elke komponent bestudeer. Wat 'n patetiese gesig, het Hendrik gesnork, sy selfoon uitgehaal om 'n foto te neem. Die bediende seun wat dink hy kan 'n Aston Martin regmaak. Wag tot die manne by die klub hiervan hoor. Tandiewe het haar vuiste gebal, maar het stil gebly. Haar seun het konsentrasie nodig gehad, nie haar woede nie. In plaas daarvan het sy langs hom gaan staan, sy gereedskap aangegee wanneer hy daarvoor gevra het, en saggies woorde van aanmoediging gefluister.
terwyl Themba gewerk het hy begin praat, meer vir homself as vir enigiemand anders. Die probleem is nie die battery nie, dit klink soos die aansitter, maar daar's ook 'n elektriese elemente. Hy het metodologies deur die probleem gewerk, presies soos hy sy ma gesien doen het toe hulle toestelle in hul klein woonstel herstel het. Hendrik het op sy foon gekyk, sy ongeduld duidelik. 8 minute oor seun. Die taxi sal enige oomblik hier wees. Themba het hom geïgnoreer, sy konsentrasie volledig op die taak voor hom. Sy hande het stadig maar seker geword na mate hy die probleem beter verstaan het. Hy het 'n paar drade nagegaan, 'n konneksie getoets, toe skielik iets opgelet wat sy aandag getrek het. Daar's iets los hier, het hy gemompel, dieper in die ingewande van die engine gebuig. Wees versigtig, het Thandiwe gewaarsku, haar hart in haar keel. Themba het sy arm uitgestrek, probeer om iets diep binne in die engine te bereik. Sy gesig het vertrek in konsentrasie, sy tong tussen sy tande geklem. Skielik het hy skerp asem ingetrek, 'n skerp stuk metaal het sy arm gesny, 'n dun rooi lyn wat oor sy vel verskyn het. Themba. Thandiwe het uitroep, maar hy het sy kop geskud. Dis niks, mamma, het hy gesê, alhoewel sy oë met trane gevul het van die pyn. Ek het dit amper. Hendrik het sy oë gerol. 5 minute oor. Dit lyk nie of die wonderkind dit gaan maak nie. Maar Themba het sy aandag terug na die engine gedraai, sy gesig nou 'n masker van vasberadenheid. Met 'n vinnige beweging het hy sy arm weer uitgestrek, hierdie keer voorbereid op die skerp rand. Hy het iets binne in die engine voel gee, 'n konneksie wat in plek geklik het. Probeer dit nou, meneer, het hy gesê, sy stem stil maar vol selfvertroue. Hendrik het gesnork, maar na die bestuurder se kant gestap. Dit gaan 'n mors van my tyd wees, maar goed. Hy het in die motor geklim en die sleutel gedraai. Die engine het 'n oomblik gehuiwer en krakerige geluid gemaak en toe stil gebly. Net soos ek gedink het, het Hendrik triomfantlik gesê. Jy het geen idee waarvan jy praat nie. Themba het nie geantwoord nie. In plaas daarvan het hy nog iets in die engine reggemaak, sy oë nou stralend van begrip. Een meer ding, het hy gemompel. Probeer weer asseblief, meneer. Hendrik het sy oë gerol, maar het die sleutel weer gedraai. Hierdie keer was daar 'n ander geluid, 'n dieper brom, 'n vibrering wat deur die hele motor gegaan het. Die geluid het sterker en sterker geword, totdat die kragtige V12 engine skielik tot lewe gekom het met 'n brul wat die grond onder hulle laat bewe het. Hendrik se mond het oopgeval in ongeloof. Die motor het pragtig gespeel, die engine het gespin soos 'n kakkie, geen teken van rook of die aaklige geluide wat dit vroeër gemaak het nie. Die uitdrukking op Hendrik se gesig was onbetaalbaar, 'n mengsel van verbuistering, ongeloof en 'n vleegie van iets wat amper na respek gelyk het. Sy hande het styf om die stuurwiel geklem terwyl die Aston Martin se engine volmaak geloop het, die kragtige brul wat nou afgekom het tot 'n tevrede gespin. Onmoontlik, het hy gefluister, sy oë wyd. Hy het die petrolpedaal 'n paar keer getrap en die motor het onmiddellik gereageer, die engine het opgewonde geraas soos 'n renperd wat gretig is om vry te wees. Themba het teruggestaan van die motor, sy gesig besmeer met sweet en geries. Daar was 'n klein glimlag op sy lippe, nie triomfantlik of verwaand nie, maar die stil tevredenheid van iemand wat geweet het dat hy die taak kon baas raak. Die snit op sy arm het effens gebloei, maar hy het dit skaars opgelet. Dit was die elektriese verbinding na die aansitter, meneer, het hy verduidelik, sy stem nou meer selfversekerd. Een van die drade het losgekom en 'n ander het kortsluiting veroorsaak. Ek het dit net weer reggekoppel en die sekering vervang. Thandiwe kon die trane wat in haar oë gevorm het, nie keer nie. Trots, ongelooflike, oorweldigende trots, het deur haar gevloei. Haar seun, haar Themba, het iets gedoen wat niemand gedink het hy kon doen nie. Hy het haarself verras, al het sy geweet hoe talentvol hy was. Sy het na hom gestap en haar arms om sy skouers gevou, nie omgegee dat haar eie klere nou ook met engine geries bevlek was nie. My slim seun, het sy saggies gesê, haar stem beweeg van emosie. Hendrik het die engine afgeskakel en stadig uit die motor geklim. Sy gesig was nou onleesbaar, sy vroeëre spot en arrogansie tydelik vertroebel deur wat gebeur het. Hy het geweet dat hy 'n weddenskap gemaak het, 'n weddenskap wat hy nooit verwag het om te verloor nie. 'n Weddenskap wat hom 1 miljoen rand sou kos. Wel, het hy uiteindelik gesê, sy stem nou beheerst en sakelik. Dit blyk dat jy dalk nie so onkundig is as wat ek gedink het nie.
Tandiewe het regop gestaan, haar oë nou direk op Hendriksen gefokus, 'n gebaar wat sy selde gewaag het in die 5 jaar wat sy vir hom gewerk het. Hy het die motor reggemaak, meneer Viljoen. Binne die tyd wat u gestel het. Hendrik het sy das reggetrek, duidelik ongemaklik met die situasie waarin hy homself bevind het. Ja, wel, 'n kind kan soms gelukkig raai. Dit was nie 'n raaiery nie, het Themba gesê, nou besig om die gereedskap netjies terug in die toolboks te pak. Ek het die probleem gediagnoseer en dit opgelos. Net soos my ma my geleer het. Tandiewe het haar seun se hand gevat en dit styf vasgehou, bang dat Hendrik op een of ander manier sou probeer om uit sy belofte te glip. Sy het genoeg ryk mense gesien wat beloftes aan mense soos hulle maak, net om hulle later te breek, wetende dat hulle nie die mag of middele gehad het om hulle daarop aan te spreek nie. Itachi het die oprit opgedraai, die bestuurder het liggies op die toeter gedruk. Itachi is hier, meneer Viljoen, het Tandiewe gesê, haar stem nou sterker as wat dit ooit in sy teenwoordigheid was. Hendrik het na die taxi gekyk, toe terug na die Aston Martin, toe na Themba. Iets het in sy oë geflikker, woede, frustrasie, maar ook, verbasend genoeg, 'n sekere mate van respek. Goed dan, het hy uiteindelik gesê. Dit lyk of ek 'n belofte gemaak het. Ja, meneer. Dit het u, het Tandiewe gesê, haar toon ferm. Ek sal natuurlik nie kontant van 1 miljoen rand in my sak ronddra nie, het hy gesê, 'n sweempie van sy ou smalende houding het teruggekeer. Maar ek is 'n man van my woord in besigheid. En dit was 'n soort besigheidsooreenkoms, of hoe? Hy het sy aktetas oopgemaak en 'n visitekaartjie uitgehaal. My prokureur se besonderhede. Gaan sien hom vanmiddag om 2 uur. Hy sal die nodige reëlings tref. Tandiewe het die kaartjie versigtig geneem, skaars in staat om te glo wat gebeur het. Dankie, meneer Viljoen, het sy gesê, haar woorde formeel, maar haar oë het gebrand met 'n nuwe onafhanklikheid. Hendrik het na sy horlosie gekyk. Ek is laat. Daardie vergadering kan nie wag nie. Hy het na die Aston Martin gekyk, toe weer na Themba. Wat van jou seun? Sal jy nog hier wees wanneer ek terugkom? Miskien het ek 'n paar ander motors wat aandag nodig het. Daar was iets vreemds in sy stem, nie heeltemal smalend nie, maar ook nie heeltemal opreg nie. Dit was asof hy self nie seker was hoe om te reageer op wat gebeur het nie. Ek en my ma het planne om te maak, meneer, het Themba geantwoord, met 'n waardigheid wat sy ma weer eens verras het. Hendrik het geknip en vir 'n oomblik gelyk asof hy iets meer wou sê. In plaas daarvan het hy net geknik, sy aktetas opgetel en na die wagtende taxi gestap. Voor hy ingeklim het, het hy omgedraai. Julle verstaan natuurlik dat hierdie insident tussen ons bly, het hy gesê, sy stem nou weer die van 'n sakeman wat 'n lastige klousule in 'n kontrak afhandel. Tandiewe het net geknik, al het deel van haar gewonder hoeveel van Hendrik se sakevriende sou geniet om te hoor hoe hy uitoorlê is deur 'n 9-jarige seun uit Soweto. Hulle het in stilte gekyk hoe die taxi wegry, die stof agter die voertuig 'n wolk in die oggendson. Het hy regtig bedoel wat hy gesê het, mamma, het Themba gefluister, skielik weer net 'n klein seentjie, onseker van die wêreld van volwassenes en hul beloftes. Tandiewe het diep asem gehaal. Ek weet nie, my seun. Maar ons gaan uitvind. Die res van die oggend het verbygegaan in 'n waas. Tandiewe het haar skoonmaakwerk voortgesit, maar haar gedagtes was ver weg, besig om deur die moontlikhede te sif wat 1 miljoen rand sou bring. 'n Eie huis. 'n Beter skool vir Themba. Dalk selfs die herstelbesigheid waarvan sy altyd gedroom het. Om 1:30 het sy haar uniform uitgetrek en haar netjiese, donkerblou rok aangetrek, die een wat sy vir spesiale geleenthede gebêre het. Sy het Themba se gesig gewas en sy hare gekam, sy beste hemp aangetrek. Ons gaan nou na die prokureur toe, het sy gesê, haar stem kalm al het haar hart wild geklop. Onthou, ongeag wat gebeur, ons gedra onsself met waardigheid. Verstaan jy? Themba het ernstig geknik. Ja, mamma. Hulle het die bus na die middestad geneem, die reis het langer gevoel as ooit tevore. Die prokureur se kantoor was in 'n glinsterende glasgebou in Sandton, die soort plek waar Tandiewe normaalweg net sou ingaan om skoon te maak, nooit as 'n kliënt nie. Toe hulle by die ontvangsarea aankom, het die resepsionis hulle agterdogtig bekyk. Kan ek help? Ons het 'n afspraak met meneer De Villiers, het Tandiewe gesê, so waardig as wat sy kon. My naam is Tandiewe Nkosi. Meneer Hendrik Viljoen het gereël dat ons hom vandag sien. Die vrou se uitdrukking het subtiel verander,
maar sy het net geknik en 'n binnelyn gebel. 'n Paar minute later het 'n man in 'n dierpak uitverskyn, streng, grys, met 'n gesig wat gelyk het asof dit lankal vergeet het hoe om te glimlag. Mevrou Nkosi, het hy gevra, haar met 'n formele handdruk begroet. Ek is Pieter de Villiers. Kom gerus in. Hy het hulle na 'n konferensiekamer gelei, groot en indrukwekkend, met 'n uitsig oor die Johannesburgse horison. Thandiwe het Themba se hand styf vasgehou, bang dat iets of iemand hom sou wegneem van haar. Meneer Viljoen het my ingelig oor die situasie, het de Villiers gesê terwyl hy 'n leer voor hom oopmaak. Hy het my opdrag gegee om sekere dokumente voor te berei. Thandiwe se keel was skielik droog. Watter dokumente? De Villiers het 'n kontrak uitgehaal. Hierdie is 'n regsdokument wat bepaal dat 'n bedrag van 1 miljoen rand aan u oorgedra sal word, met sekere voorwaardes. Voorwaardes, het Thandiwe gevra, haar stem skaars 'n fluistering. Sy het dit geweet. Daar sou 'n vangplek wees. Ja, het de Villiers voortgegaan, sy toon klinies en onbetrokke. Die bedrag sal in 'n trust geplaas word. U sal toegang hê tot die rente en 'n vasgestelde maandelikse bedrag, maar die hoofbedrag sal slegs beskikbaar wees vir die seun se opvoeding en vir die stigting van 'n besigheid wat deur beide u en meneer Viljoen goedgekeur moet word. Thandiwe het gevoel asof die vloer onder haar wegsink. Sy het na die prokureur gestaar, haar gedagtes warrelend. Dit was nie wat sy verwag het nie. Sy het gedink die geld sou hare wees om te gebruik soos sy goed gedink het. Maar Hendrik was steeds besig om die situasie te beheer, selfs in sy sogenaamde vrygewigheid. So, ek sal nie die geld self kan beheer nie, het sy gevra, haar stem sagter as wat sy wou hê dit moes wees. De Villiers het sy lippe geplooi. Meneer Viljoen het gevoel dat dit die beste manier sou wees om te verseker dat die geld optimaal gebruik word. Hy het gesê dat jy dalk nie die ervaring het om so 'n bedrag te bestuur nie. Thandiwe het 'n warm gevoel van woede in haar bors gevoel opbou. Selfs in hierdie oomblik, wat veronderstel was om 'n triomf te wees, 'n oomblik van bevryding, het Hendrik 'n manier gevind om haar te laat voel asof sy nie goed genoeg was nie, asof sy nie vertrou kon word met haar eie geluk nie. Sy was op die punt om op te staan en te verklaar dat sy liewer sonder die geld sou wees as om steeds onder Hendrik se beheer te staan, toe sy 'n klein hand op haar arm voel. Themba het na haar opgekyk, sy oë wys en begrypend. Dis in orde, mamma, het hy fluisterend gesê. Dis steeds 'n begin. En skielik het sy verstaan. Haar seun, net 9 jaar oud, het die situasie beter gelees as sy. Die belangrikste was nie die beheer oor die geld nie, maar wat dit vir hulle toekoms kon beteken. Hulle kon steeds wegkom van die armoede van Soweto, wegkom van 'n lewe waar sy vir mense soos Hendrik moes werk. Dit was steeds 'n pad na vryheid, selfs al was dit nie presies die pad wat sy sou gekies het nie. Sy het diep asem gehaal en na de Villiers gekyk. Verduidelik asseblief die voorwaardes in meer detail. Die prokureur het gelyk asof hy verlig was dat sy nie protesteer nie. Natuurlik. Die trust sal soos volg werk: u sal 'n maandelikse toelaag van 15,000 ontvang, plus toegang tot die rente wat die hoofbedrag genereer. Hierdie bedrag kan u gebruik soos u goeddink. Thandiwe het amper naar geword. 15,000 per maand. Dit was meer as 3 keer wat sy as huiswerker verdien het. Dit was genoeg om 'n ordentlike woonstel te huur, om Themba na 'n beter skool te stuur, om die medisyne vir haar ma te koop sonder om elke sent te moet tel. Vir Themba se opvoeding, het de Villiers voortgegaan, sal die trust alle koste dek, skoolgelde, boeke, uniforms, selfs universiteit wanneer die tyd kom, indien hy akademies goed presteer. Themba se oë het wyd geword by die melding van universiteit. Dit was 'n droom wat hulle skaars gewaag het om te droom, die gedagte dat hy eendag sou kan studeer, sonder die knellende druk van finansiële beperking. En die besigheid, het Thandiwe gevra, haar stem nou sterker. Dit was die deel wat haar die meeste gepla het, die idee dat Hendrik steeds beheer sou hê oor haar droom. Wanneer u gereed is om 'n besigheid te begin, sal u 'n besigheidsplan aan die trustees voorlê, uself, meneer Viljoen, en 'n onafhanklike derde party, 'n finansiële adviseur van Standard Bank. Indien die plan lewensvatbaar bevind word, sal die nodige kapitaal beskikbaar gestel word. Thandiwe het stadig geknik, die implikasies oorweeg. Dit was nie ideaal nie, maar dit was steeds 'n geleentheid. En met Hendrik as 'n trustee, sou dit beteken dat hulle in kontak sou bly en hy sou getuie wees van hoe sy en Themba suksesvol word op hul eie terme. Daar is een meer ding, het de Villiers bygevoeg, 'n ander dokument uitgehaal.
Meneer Viljoen versoek dat u onmiddellik bedank as sy huiswerker. Hy voel dat die dinamika tussen julle verander het, en dat dit beter sou wees vir alle betrokkenes. Tandiewe kon nie help om te glimlag nie. Hendrik was duidelik ontstel dat sy moes werk vir iemand wat hy verneder het. Die gedagte dat sy hom elke dag sou sien en weet wat gebeur het, was te veel vir sy ego. Ek verstaan, het sy gesê, en vir die eerste keer daardie dag, het sy gevoel asof sy werklik die oorhand het. Ek sal dadelik my bedanking indien. De Villiers het verlig gelyk. Uitstekend. Indien u hierdie dokumente onderteken, sal die reëlings onmiddellik in werking tree. Die eerste betaling sal binne 48 uur in u rekening wees. Tandiewe het na die pen gekyk wat hy haar aangebied het, dan na haar seun, wie se dapper optrede hulle tot op hierdie punt gebring het. Wat dink jy, Themba? Is dit die regte ding om te doen? Themba het die dokumente 'n oomblik bestudeer, sy jong gesig ernstig in konsentrasie. Toe het hy na sy ma gekyk en geglimlag. Ja, mamma. Dis 'n begin. Met 'n diep asemteug het Tandiewe die pen geneem en haar naam op die dokumente geteken, een na die ander. Met elke handtekening het sy gevoel hoe 'n las van haar skouers gelig word, die las van oneindige bekommernis oor geld, die las van 'n toekoms wat altyd beperk was deur armoede. Baie geluk, mevrou Nkosi, het De Villiers gesê, die dokumente teruggeneem. U is nou amptelik 'n welgestelde vrou. Die woorde het skaars werklik gevoel. Dankie, het sy gesê, onseker wat anders om te sê. Toe hulle die glinsterende kantoorgebou verlaat, het die laatmiddagson oor Johannesburg geskyn. Die stad se geboue het geglinster in die goue lig. Themba het haar hand vasgehou. Hulle het saam op die sypaadjie gestaan, nuwe begin voor hulle. Wat doen ons nou, mamma, het hy gevra. Tandiewe het 'n oomblik gedink. Daar was soveel wat hulle kon doen, soveel wat nou moontlik was. Dit was amper oorweldigend. Maar eerste, hulle moes die oomblik vier. Nou, het sy gesê met 'n breë glimlag, gaan ons roomys eet. Die duurste roomys in Johannesburg. Themba het gelag, 'n helder, vreugdevolle klank wat Tandiewe se hart laat swel het. Hulle het 'n taxi na Santon City geneem, die luukse winkelsentrum waar Tandiewe voorheen net as besoeker kon ingaan. Hierdie keer het sy reguit na die duurste roomyswinkel gestap en 2 reuse roomyse bestel, bedek met neute, sjokolade en stroop. Terwyl hulle by 'n klein tafeltjie gesit het, hulle roomys geniet, het Tandiewe haar seun dopgehou. Hy het verander vandag, het meer volwasse geword. Hy het iets gesien, die realiteit van hoe die wêreld werk, hoe mense soos Hendrik dink, hoe sukses soms deur die onverwagte kanale kom. Dankie, Themba, het sy saggies gesê. Hy het opgekyk van sy roomys, verward. Waarvoor, mamma? Vir wat jy vandag gedoen het. Vir jou moed. Vir jou geloof in jouself. Hy het verlegen geglimlag. Ek het net onthou wat jy my geleer het. Dat selfs die duurste masjiene soms klein probleme het, en dat jy nie ryk hoef te wees om slim te wees nie. Tandiewe het oor die tafel geleun en sy wang saggies streel. Jy is spesiaal, my seun. Moenie dit ooit vergeet nie. Nadat hulle klaar was met hul roomys, het hulle begin beplan. Hulle sou eers na 'n beter woonstel verhuis, miskien in Braamfontein of Maboneng, iewers veiliger en nader aan goeie skole. Hulle sou Tandiewe se ma daar laat intrek. Themba sou na 'n nuwe skool gaan, een met goeie wetenskap en wiskundeprogramme. En dan, wanneer hulle gevestig was, sou Tandiewe begin beplan vir haar besigheid, 'n herstelwinkel waar sy sou spesialiseer in die herstel van huishoudelike toestelle, miskien later uitbrei na elektriese stelsels en elektronika. Sy sou Themba leer wat sy weet, en hy sou haar leer wat hy ontdek. Hulle het oor Santon City gewandel, in winkels ingekyk wat hulle voorheen nooit sou oorweeg om in te gaan nie. Nie om te koop nie, hulle was steeds versigtig, bewus dat hulle hierdie geleentheid versigtig moes hanteer, maar om te droom, om te beplan. Die son het begin sak toe hulle besluit het om huis toe te gaan. Terwyl hulle by die taxi-staanplek wag, het 'n bekende swart Aston Martin in die straat verbygegly. Die engine het gespin soos 'n tevrede katjie. Agter die stuurwiel was Hendrik, sy gesig strak en gefokus. Vir 'n oomblik het sy oë met Tandiewe se ontmoet. Daar was iets vreemds in daardie blik, nie heeltemal respek nie, maar ook nie die ou minagting nie. Miskien was dit erkenning. Erkenning dat sy en haar seun miskien meer was as wat hy gedink het hulle was. En vir Tandiewe was dit genoeg. Die Aston Martin het verbygesnel en Tandiewe het haar seun se hand gevat.
Hulle was op pad na 'n nuwe toekoms, een wat hulle saam sou bou, een blok op 'n slag. 6 maande later het die Maboning distrik in Johannesburg gewemel van aktiwiteit. Die strate was vol mense wat die Sondagmark besoek het, kunstenaars, musikante, kosstalletjies en 'n lewendige atmosfeer van kreatiwiteit en ondernemerskap. Tussen die besoekers was Tandiewe en Themba, maar hulle was nie meer net besoekers nie. Hulle was nou inwoners van hierdie opkomende buurt, en meer as dit, hulle was besigheidseienaars. Tatchford het die helder uithangbord bo die klein winkel gelees. Die spasie was klein maar goed ontwerp met 'n werkstafel vol gereedskap, rakke met onderdele en 'n netjiese ontvangstoonbank. Deur die venster kon verbygangers Tandiewe sien werk, haar hande behendig besig om 'n stofsuier uitmekaar te haal, terwyl Themba, nou 10 jaar oud, langs haar gestaan en aantekeninge gemaak het. Die afgelope 6 maande was 'n tyd van verstommende verandering. Met hul nuwe finansiële stabiliteit het Tandiewe eers gesorg dat hulle situasie gestabiliseer is. Hulle het 'n gerieflike 2-slaapkamer woonstel in Maboning gehuur, een met lopende warm water en elektrisiteit wat nie gedurig onderbreek is nie. Tandiewe se moeder het by hulle ingetrek, haar gesondheid verbeter met behoorlike voeding en toegang tot beter mediese sorg. Themba het by 'n goeie skool in die stad ingeskryf, een met 'n sterk fokus op wetenskap en tegnologie. Binne weke het sy onderwysers begin opmerk dat hy buitengewone talente het, nie net 'n skerp verstand nie, maar ook 'n gawe om probleme op te los wat baie ouer as sy jare was. Maar die grootste verandering was Tandiewe self. Met die maandelikse inkomste wat deur die trust voorsien is, kon sy vir die eerste keer in haar lewe haar passie volg. Sy het kursusse in basiese elektronika en besigheidsbeheer bygewoon, haar kennis van herstelwerk formaliseer wat sy informeel van haar vader geleer het. Toe, met die hulp van 'n sakekonsultant wat deur die trust aangestel is, het sy haar besigheidsplan voorberei. Die proses was nie sonder struikelblokke nie. Toe sy die plan aan die trustees voorgelê het, het Hendrik dit aanvanklik afgekeur, beweer dat 'n herstelbesigheid nie lewensvatbaar was nie. Mense vervang toestelle deesdae, hulle herstel dit nie, het hy tydens 'n trustee-vergadering gesê, sy stem vol met daardie ou bekende menagting. Maar Tandiewe was nie meer die huiswerker wat haar oë afwaarts gehou het nie. Die afgelope maande het haar selfvertroue gebou, haar vasberadenheid verskerp. Met respek, meneer Viljoen, het sy geantwoord, daar is 'n groeiende beweging onder verbruikers om toestelle te herstel eerder as om dit weg te gooi. Dit is beide omgewingsvriendelik en koste-effektief. Baie mense kan nie bekostig om konstant nuwe items te koop nie. Ek glo daar is 'n mark. Die derde trustee, die finansiële adviseur van Standard Bank, het haar kant gekies. Mevrou Nkosi se marknavorsing is deeglik en haar finansiële projeksies is konservatief, maar belovend. Ek beveel aan dat ons die besigheid goedkeur. Hendrik was uitoorlê. Met 'n stywe knik het hy ingestem en Tatchford was gebore. Nou, 6 maande later, het die klein winkel 'n bestendige stroom klante gehad, mense wat hul broodroosters, stofsuiers, haardroërs en selfs meer komplekse items soos skootrekenaars en slimfone gebring het om herstel te word. Tandiewe se vaardigheid, gekombineer met haar warme persoonlikheid en billike pryse, het haar 'n goeie reputasie in die gemeenskap besorg. Mamma, ek dink ek verstaan nou hoekom hierdie tablet nie wil laai nie, het Themba gesê, die toestel omdraai in sy hande. Kyk, die batteryverbinding is geoksideer. Tandiewe het geglimlag. Haar seun se vermoë om probleme te diagnoseer het net verbeter met die tyd. Hy was 'n natuurlike, net soos sy grootvader was. Goed gesien, my seun. Hoe dink jy moet ons dit oplos? Terwyl hulle saamgewerk het, het die deur van die winkel oopgegaan. Tandiewe het opgekyk, gereed om 'n nuwe kliënt te verwelkom, maar die woorde het in haar keel vasgesteek. Hendrik Viljoen het in die deuropening gestaan, sy indrukwekkende figuur effens uit plek in die beskeie winkel. Hy het 'n donkerblou pak gedra, steeds onberispelik gekleed, maar daar was iets anders omtrent hom, 'n subtiele verandering in sy houding miskien, effens 'n versagting van die arrogansie wat altyd so duidelik was. Mevrou Nkosi, het hy gegroet, sy stem formeel, maar nie vyandig nie. En jong Themba. Tandiewe het regop gestaan, haar ruggraat reguit, haar ken opgehef. Meneer Viljoen. Dit is 'n verrassing om u hier te sien. Hy het ongemaklik gelyk, 'n uitdrukking wat Tandiewe nooit voorheen op sy gesig gesien het nie. Ja, wel ek was in die omgewing vir 'n vergadering. Ek het gedink ek sal kom kyk hoe vorder die besigheid.
Ons vorder goed, dankie, het Tandiewe gesê, met 'n kalm selfversekerdheid wat 6 maande gelede ondenkbaar sou gewees het. Ons is reeds winsgewend, al is dit klein skaal. Hendrik het om hom gekyk, sy oë het die netjiese werkstasie bestudeer, die georganiseerde rakke, die klein, maar effektiewe besigheidsruimte. Dit lyk indrukwekkend, het hy uiteindelik gesê, en dit was duidelik dat die woord nie maklik gekom het nie. Dankie, het Tandiewe eenvoudig geantwoord. 'n ongemaklike stilte het gevolg. Themba het sy moeder aangekyk, toe na Hendrik, sy jong gesig nuuskierig, maar versigtig. Eintlik, het Hendrik uiteindelik gesê, ek het nog 'n rede om te kom by my valkuirie. Dit maak 'n vreemde geluid wanneer ek dit aanskakel. Die agente het dit nagegaan, maar kon niks vind nie. Tandiewe kon nie help om te glimlag nie. Dit moet Hendrik baie gekos het om hier te kom, om hulp te vra van die vrou wat eens sy bediende was, en die kind wat hy probeer verneder het. Ons kan daarna kyk, het sy aangebied, haar stem neutraal. Themba het 'n spesiale gawe met motors, soos u weet. Hendrik se oë het na die seun gedraai, wat nou groter was as 6 maande gelede, meer selfversekerd in sy bewegings. Ja, het hy saggies gesê. Ek weet. Die Aston Martin is buite, het Themba gevra, sy stem kalm en professioneel op 'n manier wat amper komies was vir 'n 10-jarige. Hendrik het geknik. Reg buite geparkeer. Ons sal moet sien of ons tyd het Tandiewe gesê, 'n klein bietjie van genot geneem in die rolomruiling. Ons het 'n besige skedule. Hendrik het ongemaklik na sy dierhorlosie gekyk. Natuurlik. Ek verstaan. Miskien kan ek 'n afspraak maak. Tandiewe het na haar dagboek gekyk, die besigheid se afsprake nagegaan. In werklikheid was die middag redelik oop, maar sy het haar tyd geneem, die bladsy is stadig geblaai. Ons kan dit moontlik vanmiddag om 3 uur inpas. Dankie, het Hendrik gesê, die woord wat eens so skaars was in sy woordeskat. Ek sal terugkom. Toe hy omgedraai het om te vertrek, het Themba skielik vorentoe getree. Meneer Viljoen, wag, het hy gesê. Ek het 'n vraag. Hendrik het omgedraai, sy wenkbroue gelig. Waarom het u ons werklik gehelp, het Themba gevra, die vraag wat Tandiewe self soveel keer gewonder het. U kon enige voorwaardes gestel het. U kon die hele ding vergeet het. Maar u het nie. Vir 'n lang oomblik het Hendrik stil gebly, sy gesig onleesbaar. Toe het hy diep asem gehaal. Miskien het ek iets daardie dag geleer. Iets wat ek nodig gehad het om te leer. Hy het na die deur gestap, maar by die deur het hy gehuiwer en omgedraai. Julle besigheid, dit is 'n krediet vir julle albei. Julle het iets spesiaals geskep. Die woorde was steeds moeilik vir hom, maar hulle was opreg. Nadat hy vertrek het Tandiewe en Themba na mekaar gekyk, beide effens verbaas oor die interaksie. Dink jy hy het regtig verander, mamma, het Themba gevra. Tandiewe het nadenkend haar kop gekant. Mense soos meneer Viljoen verander nie maklik nie, my seun. Maar miskien het hy begin. Daardie middag, toe Hendrik teruggekeer het met sy Aston Martin, het Themba die probleem vinnig gediagnoseer, 'n klein elektriese fout in die enginebeheerstelsel. Terwyl hy en Tandiewe gewerk het Hendrik eenkant gestaan en kyk, sy gesig 'n mengsel van ongeloof en onwillige bewondering. Toe die motor herstel was, het Hendrik sy beursie uitgehaal. Hoeveel skuld ek julle, het hy gevra. Tandiewe het hom reguit in die oë gekyk. R500, het sy gesê, nie haar prys verlaag omdat hy ryk was nie, maar ook nie dit verhoog het nie. Dit was die standaard tarief vir die werk wat hulle gedoen het. Sonder om te protesteer het Hendrik die geld oorhandig. Dankie, het hy gesê, en daar was 'n nuwe toon in sy stem, een wat Tandiewe nie voorheen gehoor het nie. Dit was nie heeltemal nederig nie, maar dit was ook nie meer arrogant nie. Dit was menslik. Terwyl hy in sy motor geklim het hy skielik geglimlag, 'n egte glimlag wat sy oë bereik het. Jy weet, het hy gesê vir Tandiewe, jou seun kon 'n briljante ingenieur word eendag. Hy het 'n gawe wat nie gekoop kan word nie. Ek weet, het Tandiewe met trots gesê. Hy het dit van sy oupa geërf. En miskien 'n bietjie van sy ma ook. Hendrik het vir 'n lang oomblik stil gebly, toe het hy geknik. Ja, het hy saggies gesê. Van sy ma ook. Terwyl die Aston Martin weggetrek het Themba na sy moeder gekyk. Dink jy ons sal hom weer sien, mamma? Tandiewe het haar arm om haar seun se skouers geplaas. Ek dink ons het nog nie die laaste van meneer Viljoen gesien nie.
Maar nou, wanneer ons hom sien, is ons as gelykes. 2 jaar later was Tatchfits nie meer die klein winkeltjie in Maboneng nie. Dit het uitgebrei na 'n ruimwerkswinkel in Braamfontein, met 'n glashekkie voorkant en die naam nou in helderblou neonligte. Binne was 'n span van 5 tegnisi, almal opgelei deur Tandiewe self, besig met verskeie herstelwerk, van slimfone tot yskaste, van skootrekenaars tot motorelektronika. Tandiewe het agter die ontvangstoonbank gestaan, haar houding een van rustige selfversekerdheid terwyl sy 'n kliënt help om in te teken. Sy was nie meer die skraal, gespanne vrou van 2 jaar gelede nie. Haar klere was nou van goeie kwaliteit, haar houding was die van 'n suksesvolle besigheidseienaar, haar oë helder en selfversekerd. Die televisie sal teen Vrydag gereed wees, mevrou Mukuna, het sy die kliënt verseker met 'n warm glimlag. Ons sal u bel sodra dit klaar is. Die vrou het dankbaar geglimlag en vertrek, die windklokkie bo die deur het saggies geklingel toe sy uitgaan. Tandiewe het 'n oomblik geneem om haar besigheid te aanskou, 'n gevoel van trots het deur haar gevloei. Tatchfits het 'n reputasie ontwikkel as een van die beste herstelwinkels in Johannesburg, bekend vir deeglike werk, billike pryse en uitsonderlike kliëntediens. Wat begin het as 'n klein eenvrou besigheid, het gegroei tot 'n onderneming wat werk verskaf aan mense uit haar eie gemeenskap in Soweto. Mamma, het jy die nuwe multimeter gesien wat afgelewer is? Themba het uit die werksarea tevoorskyn gekom, nou 12 jaar oud en amper so lank soos sy ma. Sy gesig was steeds jonk, maar daar was 'n volwassenheid in sy oë, 'n selfversekerdheid in sy bewegings wat van sy ervarings en verantwoordelikhede getuig het. Ja, ek het dit op jou werkstafel gesit, het sy geantwoord. Haar hart het soos altyd geswel van trots wanneer sy na haar seun gekyk het. Themba was nou in 'n prestigieuse privaatskool, een met 'n uitstekende program in wetenskap en tegnologie. Sy onderwysers het gesê dat hy een van die briljantste studente was wat hulle ooit gehad het, veral in fisika en ingenieurswese. In die middag en oor naweke het hy steeds by Tatchfits gewerk, waar hy nou spesialiseer in die meer komplekse elektroniese herstelwerk en motordiagnostiek. Die deur het weer oopgegaan en Tandiewe het opgekyk om 'n bekende gesig te verwelkom. Meneer Viljoen, het sy gegroet, nou gemaklik met sy teenwoordigheid. Reg op tyd. Hendrik het die winkel binnestap, sy houding aansienlik anders as 2 jaar gelede. Hy was steeds goed gekleed, steeds ryk en gesaghebbend, maar die skerp kante van sy arrogansie was versag. Dit was asof die ondervinding met Themba en die Aston Martin iets fundamenteels in hom verander het, nie heeltemal nie, maar genoeg om 'n verskil te maak. Tandiewe, het hy gegroet, die gebruik van haar voornaam eerder as 'n mevrou Nkosi, was 'n teken van die evolusie van hulle verhouding van werkgewer-werknemer na iets nader aan besigheidsvennote. Is Themba hier? Hy's agter, het sy gesê, na die werkarea beduie. Hy het jou projek klaar. Oor die afgelope 2 jaar het Hendrik 'n gereelde kliënt geword, aanvanklik net vir herstelwerk aan sy Aston Martin, maar later vir ander projekte ook. Dit was Themba se talent vir elektronika wat hom aanvanklik teruggebring het, maar mettertyd het hy 'n mate van respek ontwikkel vir beide seun en moeder. Themba het tevoorskyn gekom met 'n klein toestel in sy hande, sy gesig opgewonde. Meneer Viljoen, ek dink ek het die probleem opgelos met die afstandbeheertoestel. Hendrik het vorentoe getree, sy belangstelling was eg. Regtig. Die ingenieurs by die maatskappy het gesê dit was onmoontlik. Niks is onmoontlik nie, het Themba met 'n glimlag gesê, 'n frase wat nou die besigheid se slagspreuk geword het. Dit was net 'n kwessie van die sein te versterk en die algoritme effens aan te pas. Hendrik het die toestel geneem en dit met bewondering bestudeer. Dit was 'n prototipe van 'n nuwe afstandbeheertoestel vir 'n sekuriteitstelsel vir sy maatskappy se nuutste luukse ontwikkeling. Die probleem was dat die sein nie sterk genoeg was om die hele kompleks te dek nie. Dit is briljant, het hy erken, die woorde wat eens so moeilik was om te sê, het nou makliker gekom. Jy weet, Themba, jy behoort universiteit toe te gaan om ingenieurswese te studeer. Jy het 'n gawe wat nie gemors moet word nie. Themba het na sy moeder gekyk, 'n stil gesprek het tussen hulle plaasgevind. Tandiewe het geglimlag en geknik, om aangemoedig om die nuus te deel. Eintlik, meneer Viljoen, het Themba gesê, het ek 'n brief gekry van die Universiteit van Kaapstad se ingenieursfakulteit. Hulle bied my 'n vroeë aanvaarding met 'n volbeurs aan. Hendrik se oë het wyd geword. Op 12-jarige ouderdom. Dit is ongehoord. Hulle het 'n spesiale program vir buitengewone leerders, het Tandiewe verduidelik, haar stem sag maar vol trots.
Hulle het van hom gehoor deur een van sy onderwysers. Hy sal spesiale klasse neem en kan begin met universiteitskursusse teen 14, terwyl hy steeds sy hoërskoolopleiding voltooi. Hendrik was vir 'n oomblik stil, duidelik onder die indruk. Dit is merkwaardig, het hy uiteindelik gesê. Geluk, Themba. Jy verdien dit. Dankie, meneer, het die seun geantwoord, steeds beleefd, maar nou met 'n selfversekerdheid wat van sy eie prestasies getuig het. Eintlik het Hendrik voortgegaan, eienaardige uitdrukking op sy gesig. Het ek iets om met julle te bespreek, 'n sakevoorstel. Tandiwe het 'n wenkbrau gelig, maar het hom na haar klein kantoor agter die ontvangstoonbank beduie. Kom deur, ons kan daar praat. In die kantoor, klein maar professioneel, met 'n moderne lesenaar en TouchFit se sertifikate en toekennings aan die muur, het Hendrik plaasgeneem, sy houding nou een van respek eerder as die meerderwaardigheid van vroeër. Viljoen eiendomme begin 'n nuwe afdeling, het hy verduidelik. Ons beweeg in die rigting van slim huise en slim geboue, eiendomme met geïntegreerde tegnologie, outomatisasie, gevorderde sekuriteitstelsels. Die toekoms van luukse eiendom. Tandiwe het aandagtig geluister, bewus van waar hy moontlik heen was. Ons soek 'n tegnologievennoot, het hy voortgegaan. Iemand wat verstaan hoe om stelsels te integreer, probleme op te los, oplossings te skep. Jou besigheid, Tandiwe, het juis daardie reputasie ontwikkel. Sy kon die skok nie van haar gesig hou nie. Hy wil TouchFit as 'n vennoot hê. Hendrik het geknik. Dit maak sin. Julle het die tegniese kennis wat ons nodig het, en ons het die kliëntebasis en kapitaal om die besigheid drasties uit te brei. Dit sal 'n vennootskap wees, nie 'n oorname nie, het hy vinnig bygevoeg, asof hy haar vrees kon lees. Julle behou volle eienaarskap van TouchFit, maar ons skep 'n nuwe gesamentlike onderneming, Viljoen Kosi Smart Living Solutions. Tandiwe moes glimlag by die klank van haar familienaam langs syne in 'n besigheidstitel, iets wat 2 jaar gelede heeltemal ondenkbaar sou gewees het. Dit is 'n groot stap, het sy versigtig gesê. Ek sal dit moet oorweeg. Hendrik het geknik. Natuurlik. Ek sal die voorstel stuur sodat jy en jou besigheidskonsultant dit kan nagaan. Maar ek glo dit sal voordelig wees vir ons albei. Waarom ons, het Tandiwe reguit gevra. Daar is groter maatskappye met meer hulpbronne. Hendrik was 'n oomblik stil. Toe het hy 'n sug geslaak, asof hy 'n besluit geneem het om eerlik te wees. 2 jaar gelede het ek 'n weddenskap gemaak wat ek seker was ek sou wen. Ek het gedink dat ek my aansien kon verhoog deur 'n arm seun uit Soweto te verneder. In plaas daarvan het ek 'n les geleer oor vooroordeel en potensiaal. Hy het reguit na Tandiwe gekyk, sy oë ongewoon ernstig. Julle sukses was nie toevallig nie, Tandiwe. Dit was die gevolg van harde werk, intelligensie en vasberadenheid. Dieselfde eienskappe wat ek in 'n sakevennoot soek. Tandiwe was stil, oorstelp deur die oomblik. Hierdie was nie net 'n saakaanbod nie. Dit was 'n soort erkenning en bevestiging van al die jare van stryd, van die offers wat sy gemaak het, van die talente wat so lank oor die hoof gesien is. Ek sal jou voorstel oorweeg, het sy uiteindelik gesê. En jou gou laat weet. Toe Hendrik vertrek het, het Tandiwe alleen in haar kantoor gebly, haar gedagtes warrelend met die moontlikhede wat voor haar gelê het. Soveel het verander in 2 jaar. So baie het verander in haar lewe, in Themba se lewe, en verrassend genoeg, selfs in Hendrik Viljoen se lewe. Themba het die kantoor binnegekom, sy oë nuuskierig. Wat wou meneer Viljoen hê, mamma? Tandiwe het geglimlag en haar seun se storie gedeel. Sy oë het groot geword toe sy die besonderhede verduidelik het. Dit klink wonderlik, het hy gesê. Dink jy ons moet dit doen? Tandiwe het diep nagedink voordat sy geantwoord het. Ek weet nie, my seun. Dit is 'n groot verandering. Ons besigheid werk goed soos dit is. Maar dit kan soveel meer wees, het Themba gesê, sy jong gesig opgewonde deur die moontlikhede. Ons kan mense help om hul huise slimmer te maak, veiliger. Ons kan meer mense uit Soweto in diens neem, hulle oplei. Ons kan 'n verskil maak. Tandiwe het na haar seun gekyk, verbaas oor sy insig, sy visie. In so baie maniere was hy ver voor sy jare, nie net in terme van sy intellek nie, maar ook in terme van sy hart, sy vermoë om verby homself te sien na die groter prentjie. Jy is reg, het sy saggies gesê. Ons het nou die geleentheid om werklik te groei, om meer mense te help. Dit is 'n vennootskap wat ons nooit kon voorsien het nie, maar miskien is dit presies wat ons nodig het.
En die ironie is, het Themba met 'n skalkse glimlag bygevoeg, dit het alles begin omdat 'n ryk man se diermotor nie wou werk nie. Tandiewe het gelag, 'n helder, opregte klank wat die kantoor gevul het. Ja, dit het. Die lewe neem soms die vreemdste draaie. Daardie aand, terwyl hulle in hul ruim woonstel in Braamfontein gesit het, met die ligte van Johannesburg wat so sterre onder hulle skitter, het Tandiewe die voorstel met haar moeder en Themba bespreek. Dinge het so vinnig verander, het haar moeder gesê, haar oë vol verwondering. 2 jaar gelede was jy 'n huiswerker, en nou praat jy van 'n vennootskap met een van die rykste manne in die stad. Dit was alles Themba, het Tandiewe gesê, haar seun se skouer liefdevol gevryf. Maar Themba het sy kop geskud. Nee, mamma. Dit was jy het my alles geleer wat ek weet. Jy het my gewys hoe om probleme op te los, hoe om hard te werk, hoe om nooit op te gee nie. Ek het dalk die motor reggemaak, maar jy het die pad gebou wat ons hierheen gelei het. Tandiewe se oë het met trane gevul, maar hierdie keer was dit trane van vreugde, van 'n diepe, vervullende trots. Ons het dit saam gedoen, het sy gesê. En ons sal voortgaan om dit saam te doen. Die volgende oggend het Tandiewe Hendrik gebel en die vennootskap aanvaar. Binne 'n maand was die kontrakte geteken en binne 3 maande was Viljoen Kosie Smart Living Solutions amptelik geloods. Die bekendstellingsgeleentheid was in die spoggerige ontvangsaal van een van Viljoen Eiendomme se luukse komplekse. Tandiewe, elegant in 'n koninklike blou besigheidspak, het langs Hendrik op die verhoog gestaan, albei met champagneklasies in die hand. Ek wil 'n heildronk instel, het Hendrik aangekondig aan die versamelde gaste, besigheidsvennote, kliënte, die Tatchfit personeel, familie. Op onverwagte beginnings en buitengewone vennootskappe. Terwyl die gaste hul glase gelig het Tandiewe se oë Themba se gevind in die gehoor. Hy het gestaan langs sy grootmoeder, sy gesig stralend van trots. In daardie oomblik het Tandiewe gedink aan die lang, moeilike pad wat hulle geloop het, van die klein huis in Soweto na hierdie oomblik van triomf. Sy het gedink aan al die vroeë oggende, die lang nagte, die oneindige stryd om net die basiese behoeftes vir haar seun te voorsien. Sy het gedink aan die dag toe Hendrik se Aston Martin nie wou start nie, en hoe daardie oënskynlike terugslag die katalisator was vir alles wat gevolg het. Die lewe was inderdaad onvoorspelbaar. Soms kom die grootste geleenthede vanuit die onwaarskynlikste plekke. Soms leer mense, selfs arrogante, ryk mense soos Hendrik Viljoen, om verby hul vooroordeele te sien. En soms vind 'n vrou wat eens 'n bediende was haarself as 'n gerespekteerde besigheidsvennoot, haar seun op pad na 'n blink toekoms. Op onverwagte beginnings, het sy herhaal, haar stem sterk en selfversekerd, haar glas hoog. En op die lesse wat ons leer wanneer ons die moed het om uit te reik verby wat ons ken. Die glase het geklink, die champagne het gevloei en 'n nuwe hoofstuk het begin, een gevul met moontlikhede, met geleenthede en met die belofte van 'n toekoms waarin talent en vasberadenheid waardeer word, ongeag waar dit vandaan kom van die verhaal. Geagte luisteraars, ons hoop dat die verhaal van Tandiewe en Themba julle diep geraak het. Om meer sulke boeiende verhale te hoor, het ons 'n spesiale afspeellys saamgestel. Julle kan dit hier vind deur links te klik. As julle van hierdie verhaal gehou het, moenie vergeet om in te skryf op ons kanaal nie en om die video 'n duim op te gee. Ons bring elke dag unieke stories wat die kompleksiteit van die lewe ondersoek. Moenie ons volgende inhoud misloop nie. Ons sien uit om julle in die kommentaarseksie te ontmoet.